Justy Willemse. Hallo, my naam is Justy Willemse. Ek is 'n kledingmeisie en ek behoort aan die werkersklas. Ek kom van 'n arme agtergrond. My ma is 'n alkoholies en my pa het my gelos. Ek het geen broers of susters nie. Ek bly in 'n woonstel in Melville. Ek hou van binnehuisversiering, so ek werk by Prisma as 'n assistant stylist. Ek het Tom en Gideon by 'n wassery geontmoet. Daai dag, Gideon het my beledig, maar ek het uiteindelik hom vergewe. Tom het verlief op my geraak. Uiteindelik het ek en Tom uitgegaan en nou in 'n verhouding is. Hoekom hou ek van Justy? Omdat sy vriendelik is. Sy hou baie van binnehuisversiering. Sy is verskillende omdat sy is die enigste kleding in die verhaal. Sy is ook vasstandige. Dankie. Jou wangetjies nog rooier. Ek